Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 307 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 307, hoofstuk nommer 22, die bedevaart, Surah 22, Surah Al-Hajj, afdeling 5 van hoofstuk nommer 22, offergawes. En vir elke volk het ons handelinge van toewyding ingestel, sodat hulle die naam van Allah kan uitspreek oor die viervoetige. Oor die viervoetige. Oor die viervoetige diere wat hy as voedsel aan hulle gegee het. Julle God is dus een God. Remember, one God, that is La ilaha illallah, en dit is die central tema van die hele Quran en vir ons livelihood and of our life, right? Julle God is dus een God. Daarom moet julle aan hom onderdanig wees en bring 'n blye tyding aan die ootmoediges. Aan hulle wie se harte met vrees vervul word, wanneer Allah se naam op die lippe geneem word, en die wat geduldig is in hulle kwellings, en die wat die gebed onderhou en beeste van die dinge waarmee ons hulle bedeel het. En onder die heilige tekens van Allah het ons vir u die offerdiere aangewys. Daarin is baie voordele vir u. Spreek daarom die naam van Allah daaroor uit, terwyl hulle in rye staan. Wanneer hulle op hulle sye neerslaan, eet daarvan. En voed diegene wat vra en diegene wie nie vra nie. Want so het ons dit aan julle diensbaar gemaak, sodat julle dankbaar kan wees. Nog hulle vleis, nog hulle bloed bereik Allah, maar die Godvreesendheid is vir hom aanneemlik. Daarom het hy dit aan julle diensbaar gesmaak, sodat julle Allah kan verheerlik vir dit waarna toe hy julle gelei het, en bring 'n blye tyding vir diegene wat aan ander goed doen. Voorwaar, Allah beskerm die gelowiges. Voorwaar, Allah het niemand lief wat ontrou en ondankbaar is nie, reg? Ons sê shukr alhamdulillah, alhamdulillah, 307, 308. Join me in the next episode, episode number 308 van die Heilige Quran. Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.